Goeiedag vrienden, baie welkom bij ons eerste dienst wat ons amptelik in hierdie afsondering gehou. En ek wil jou nooi om saam met my hierdie tydjie te wees en dat ons werkelijk waar met mekaar sal connect nou en met God sal connect en daarom gedink dat ons eerst sal begin met die gebed, so bid asseblief saam met my saam en dat ons die Here sy naam kan hoor en groot maak in hierdie tyd. Heere, baie dankie, dat ons hier kan saam wees, al is ons by ons huise, of in kantore, waar ons dalk nog moet werk in hierdie tyd, maar meeste van ons is hier by die huis, en waar ons nou net op 'n Sondag sal met u kan saam tyd spandeer, bid ek vanoggend, Heere, dat u werklik waar in ons harte sal praat, en dat ons werklik waar die vrede en die liefde van God sal ervaar in hierdie tyd, en ons sê vir baie dankie in Jesus naam. Amen. Ek wil met jou vandag die laaste gedeelte van ons reeks deel, en dit is oor triggers, en as jy wat ook nou ingeskakel het vir die eerste keer, wil ek jou nooi om die ander reeks data wat ek gepraat het op YouTube te kyk, onder ons lig en lewe. So jy is welkom om daar te kyk, maar ons gaan aan, en ons gaan vandag praat, en dit is nou op so'n tyd van toepassing, waar ons hierdie thema gaan praat oor vrees, want ek dink ons allemaal het vrees in hierdie tyd, en daarom wil ek al met jou gesels, maar kom ons lees saam uit Psalm 46 vers 2 tot 4, wat sê, God is vir ons een toevlug en een beskerming. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Daarom is ons nie bang nie. Al gee die aarde pad, al skuif die berge tot in die dieptes van die see, al druis en skuim die waters van die see, al skud die berge deur sy onstuimigheid. Beloof die Bybel vir ons, God is met ons. Nou die vraag is wat ek vanmôre wil vra is, wat is vrees? Nou die definisie van vrees in die woordeboek sê die volgende. Vrees is 'n gevoel wat sekere organismes as gevolg van 'n waargenome gevaar of bedreiging ervaar. Hierdie gevoel lei tot 'n verandering in metabolisme en organiese funksies. En uiteindelik in gedrag, met die gevolg dat hierdie organismes in gevaar situasie sal vlug, wegkruip of versteen. Vrees kan of rationeel gepas of irrationeel onverpas wees. Irrationele vrees word 'n fobie genoem. Alhoewel daar 'n noue verwantskap tussen vrees en angs bestaan, word daar tog 'n onderskeid getref. Angs ontstaan as gevolg van bedreigings, wat as onbeheersbaar of vermydelik beskou word. Die vreesaksie dien as oorlewingsmeganisme, aangesien dit toepaslike gedragsresponse aktiveer. Daarom ook dat dit dwars deur die evolusie behoue gebly het. Maar die probleem is, wat ek vandag met jou wil deel is, vrees is een van ons siektes in ons moderne samelewing vandag. Want jy sien, vrees is iets wat diep in die siege vastgevang word. Vrees is nie net hierdie tydelike gevoel wat gebeur, omdat ek nou in hierdie situasie is waarin ons onsself nou bevind nie. Ek glo vrees kom vanuit 'n diep beweging wat lankal daar is, maar wat weggesteek word. Dalk hierdie situasie bring dit iets na vore, dat jy kan besef dat jy in vrees is. Ons allemaal besef ek het in hierdie moeilike omstandighede, moeilike tyd, in vrees vasgeval geword. En ek sien, na die afgelope tyd, toe ons in die winkels was,
en ek my is kapaat en ons sien maar hoe mense in die winkels aangaan en optoe as gevolg van nie omgee en omdat hulle voorbereid wil wees nie. Hulle het opgetoe uit vrees uit. Daarom het mense mal aangegaan om in die winkels kos by mekaar te bring, te kry en voorsorg te tref, net vir ingeval, omdat hulle bang is. Maar so het ons al lank al het ons hierdie pad gestap en gesien dat ons op pad is na iets wat gaan gebeur in ons onmiddellike omgewing. Maar toe hierdie woord lockdown afgekondig is, het daar 'n ander reaksie plaasgevind in ons manier van optrede, in ons manier van doen. En dit het veroorsaak dat ons paniekerig geraak het. Dit het veroorsaak dat ons vreesbevange geraak het. Dit het veroorsaak dat ons baie keer dinge gesê en gedoen het wat moes maar gebly het. Die vraag is, wanneer ek vrees, kan geluk nie saam met vrees woon nie. Met ander woorde, as ek so bang is, gaan ek nie gelukkig wees nie. As ek so bang is, gaan ek niks wat positief is, wat in my moeilike omgewing is, kan ervaar nie. Want vrees het my lewe oorgeneem. En daarom wil ek met hierdie woord vandag jou uitdaag. En ek wil vir jou op 'n plek bring, dalk sit jy vir langer as net hierdie tydperk waarin ons nou self bevind met vrees. Dalk is jy al jare vasgevang in vrees waarvan jy nie kan ontslaa raak nie. En die vraag is, wat trigger vrees in jou lewe? Is dit nou hierdie onmiddellike toestand waarin ons onsself bevind, of is dit allerhande dinge wat jy gedurig jouself in bevind wat vrees kweek in jou lewe? En dan kom jy agter, maar ek is nie gelukkig nie. Ek is nie ver genoeg nie. Want ek is bang. Ek is bang vir die toekoms. Ek is bang dat ek my werk gaan verloor. Ek is bang dat ek siek gaan word. Ek is bang dat my metgesel gaan loop uit die deur uit. Ek is bang dat my kinders my gaan weggooi. En dan verloor jy jou geluk. Jy verloor die essensie van die lewe, waaroor die lewe gaan. En dit is om net te lewe. Net daardie asem wat God vir jou en vir my gegee het, verloor jy. Want vrees het jou oor. Veldig. En God nooi ons juis in hierdie tyd om nie bang te wees nie. Hy sê daarso in hierdie Psalm, hy sê God is ons toevlug. God is ons beskerming. God sal ons help in ons nood. Al gaan die hele wêreld ten gronde. Al prys die waters. En as jy 'n surfer is, en jy is daar in die see soos ek, en jy beleef die brande, partykeer raak die brande groot, en oorweldigend. En jy kry daai gevoel van, wow, dit is net te groot vir my. Wanneer jy in so 'n gevoel is, kom God, en hy kom stel ons gerus, en sê, moenie vrees nie, want ek is jou beskermer. Ek is met jou. Ek sal jou nooit, nooit verlaat nie. Maar die vraag is vanmôre, waarmee ek wil afsluit. Hoekom vrees jy? Vrees jy, omdat jy sien almal anders rondom jou vrees? Vrees jy, omdat jy daai onderliggende vrees, waarmee jy so lank mee worstel, nog nie meer gedeel het nie? Vrees jy, omdat jy God nie vertrou nie? Vrees jy, omdat jy wil in beheer wees,
en jy nie die beheer aan God kan oorgee nie, vrees jy, omdat jy nie Godse beloftes in jou lewe glo nie. Dan die ander vraag is, waar is jy bang? Is jy bang as jy uitgaan? Is jy bang daar buiten waar jy in 'n onveilige area is? Is jy bang by die werk? Dat die baas jou iets kan aandoen? Is jy bang by jou huis? Dis in jou mense wat eintlik vir jou moet beskerm? Waar vrees jy? Dan die ander vraag is, wanneer is jy bang? Is jy constante persoon wat die hele tyd bang is, want jy het nog nooit op 'n plek gekom waar jy hierdie vrees aan God oorgegee het nie? Is daar tyd dat jy op 'n plek moet kom om te sê, Here, ek gaan U vertrou en nie meer bang wees nie? Of wanneer is jy bang, wanneer sekere mense in jou teenwoordigheid inkom en 'n vrees kweek in jou lewe? Of daardie persoon jou so oordonder, dat hy vrees veroorsaak in jou lewe? Onthou die woorde van God. Ek sal jou nooit begewe of verlaat nie. Ek is met jou. Tot aan die einde. Al gaan hierdie wêreld ten gronde. Al kom daar wat se siektes in ons lewens. Al kom die verskriklikste goed oor my lewe. God sal ons nie verlaat. Hy het dit nie beloof dat dit nie daar sal wees nie. Dat dit sal weg wees nie. Party mense dink dat as jy geconnected is aan God, dat alles net goed sal gaan. Dit is nie wat hy beloof het nie. Maar wat hy wel beloof is, wanneer dit sleg gaan, wanneer daar dalk goed in my lewe oor my pad kom, God is net my. Daar klink vir jou so kliseierig, want ek weet, ons hoor dit nou geweldig baie oor die sosiale media, almal praat oor vrees, almal praat van ons moet God vertrou. Dit is partykeer makliker gesê as om te doen. Maar dit is juis wat Paulus vir ons leer. Wanneer ons kragte tekort kom, wanneer ons regtig waar vrees, kom God en hy is daar met ons. Kan jy die story onthou van Josef? Josef en Maria, toe hulle vir Jesus gekry het, hoor hulle die gerug van, dat die koning die babas wil doodmaak. En Josef vrees. Hy doen die engel in die nag, hy kom na Josef toe en hy sê, Josef, moenie bang wees nie, moenie vrees nie, God is met jou. Ek wil jou aanmoedig vanmôre. Moenie bang wees nie, God is met jou. Kom op 'n plek waar jy dit werklik waar sal vertrou, werklik waar sal glo, God, dankie dat U met my is. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir hierdie tyd. Baie dankie dat ons vanoggend op hierdie Sondag kan sit en kan weet, ek hoef nie bang te wees nie. God is met my. Dankie Here dat ons kan alles oorgee aan U. Al twyfel ek, al kom ek tekort, U is met my. Baie dankie daarvoor. In Jesus naam.